En nou vir nog iets vir die manne. Die Lotus 7 is 'n liggewig sportmotor wat van die laat 50s tot die vroeë 70s in Brittanje gebou is. Lionel Brown het besluit om 'n replika te bou en hy het die parte wat hy nie in die hande kon kry nie self gemaak om sy eie stempel op die motor af te druk. Lisa het hom gaan ontmoet en vir 'n toetsrit gegaan. As dit tyd is vir nuwe wiele, sal die meeste mense by die handelaar 'n draai maak en met die hulp van die bank 'n kar koop. Of jy kan maak soos Lionel Brown van Port Elizabeth en self een bou. Die eindproduk van sy harde werk is 'n replika van die Lotus 7 sportmotor. Hoe het gebeur dat jy so baie in karre belangstel? Dit kom af van 'n klein tyd af wat my pa, hy was 'n motorwerktuigkundige. In skoolvakansies het ek altyd maar saam met hom werk toe gegaan. En dan het ek hom altyd daar rondgepeter aan 'n enjintjie wat rondlê. Vandag doen Lionel se twee seuns dieselfde. Hulle gee maar 'n handjie en gewoonlik gee maak hulle vir my meer werk, maar ja, so dit is heel lekker om hulle ook by my te hê en natuurlik met dit met my te deel. Lionel hou van enigiets met wiele. Grootes, kleintjies, vierwiele, tweewiele, dit maak nie saak nie. En sy kinders het glad nie 'n probleem om saam met pa in 'n vriend se Mustang gesien te word nie. Ek sal graag eendag elke karretjie wil hê wat daar gemaak is in die wêreld. Wat is dit van karre wat jou so interesseer? Die klank. Die klank? Die klank. Jy weet, soos 'n V8, hy het 'n ander tipe klank. En die Lotus ook. Dit is 'n Ford Escort engine 1600. Hy het natuurlik baie warm gemaak soos dit sal kan doen. Ek is nie eintlik iemand wat hou van topspoed nie. Ek kyk altyd na hoe vinnig ek by die spoed kan uitkom. 14 sekondes op 'n 400 meter is nogal redelik vinnig. Maar hoekom 'n Lotus? Dit is een van die projekte wat redelik goedkoop is om te bou. En as jy 'n Lotus 7 kan bou, dan is dit is soos 'n entry level van kar bou. Dit het alles begin toe Lionel 'n boek gekoop het waarin daar stapsgewys uiteengesit word hoe 'n mens 'n Lotus 7 replika bou. In die boek word daar ook 'n Ford Engine gebruik omdat dit maklik in die raamwerk inpas. Al wat eintlik in 'n Ford is uit die karretjie is die onderstel, soos byvoorbeeld die engine, die ratkas, die prikke en natuurlik die dryfas agter. En hier lyk omtrent asof ons hier gaan opstyg. Wel, as ons die eerste een is natuurlik my ligte, dan het ons ook die petrolpomp en dan natuurlik my hoofligte. En die paneel? Ja, die paneel het maar was 'n Saterdagmiddag. Wat ek besluit het, ek wil dit nou klaar kry. En 'n stukkie leer gaan koop en 'n stuk geperste hout wat 'n mens nou die eintlike template maak. Lionel hou van die klank van 'n kar, maar hy hou ook van 'n baie goeie klankstelsel in die kar. 'n 2000 watt amp. En 'n klein Lotus 7, ja. Die hele idee is natuurlik either you go big or you go home. Sy vriende is so beïndruk met sy handewerk dat een van hulle 'n Lotus 7 by hom bestel het. Hy is nou al klaar met die raamwerk. Soos met sy eie kar is die raamwerk die beginpunt. Daarna moet die engine ingesit word. Die res van die motor is 'n kombinasie van items wat hy kan koop, soos 'n stuurwiel en dinge wat hy self bou, soos die sitplekke, die bakwerk en instrumentpaneel. Dis 'n tydsame proses, maar hy voel dis deur en deur die moeite werd, omdat dit 'n groot uitdaging is. Om 'n kar te bou is nie altyd so maklik nie. Dit is maklik om 'n kar te gaan koop en te restoreer. Wat is vir die moeilikste deel van die kar bou? Behalwe die aan mekaar sit, is natuurlik die agterkant. Daar so 'n ruiltjie wat omgaan en natuurlik om die plate te buig, om hom so te buig as ook so, sonder dat hy nou 'n krinkeltjie inkry en ook sonder om poprivets te gebruik. Wat ek graag wil gehad het met hierdie kar, is dit moet lyk asof dit 'n fabriek uit kan kom. En in die toekoms is daar nog 'n hele paar ander motors en motorfietsse wat hy wil bou. Net hierna, François en Elisabeth vier 21 jaar in die musiekbedryf.